What is going on? Welcome back to my YouTube channel. Ek is nou al hier so vir 'n hele tydjie, maar ons het nou net sopas hier so die heel eerste tank van 'n bass uitgehaal. Hy is nie baie goed gehoek. Hy is baie goed gehoek. Hy is nie so goed gehoek soos wat ek gedink het hy is nie. Maar het is winter. Vang met live bait. Enigiets is moontlik. En duidelik is enigiets moontlik, want hierdie is een massive stuk ding. Hy is nie massive nie, maar hy is, wag net vir hom net gou, laat hy net gou net sy vits klaar vang. Okay. Is 'n mooi ene. Is 'n mooi, ek gaan nou kyk hoeveel pounds is hy, maar dis regtig waar 'n baie, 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 baie mooi bass. Ek gaan net gou net sy pounds inkry vir julle. 6.9 pounds, so dit behoort so 4, 3, 4 kilogram te wees. Maar om eerlik te wees, hierdie is een massive stuk bass. Nie so groot soos my andersie, maar definitief een op my grootstes. Maar ja, baie, baie mooi bass. Hy is gesond. Op die live bait, hy het gevoel so kleintjie, maar hy het gebeklei so grootte, maar hy het nie hy het gevoel so grootte, en hy is ook 'n grootte, maar toe ek hom sien, toe is ek soos in dis 'n kleintjie, en ja, maar kom ons sit die tank gou weer terug in die water in, laat daar net gou net water in sy kiewe kom. Is jy reg om te gaan? Dis 'n tank. 'n Lekker Saterdagmiddag hierso by Freshwater Bay. Een van my damme, een van my kompetisiedamme. Maar ek het 'n maand of 2 terug het ek so grootte gevang. Ek is vandag weer die hele keer terug met live bait en alles. Nog een live bait in die emmer. Ek vang met omtrent so groot